Ons is hier so om 'n bietjie Anton te gesels. Môre, Anton. Amai, Rita. Wat het Anton verkeerd gedoen? Nee, Anton het nog niks vandag verkeerd gedoen nie. O, okay. Sover ek weet nie. O, ek ook nie. Ek wil net bietjie by jou hoor. Ja. Hoe het dit gekom dat jy by House of Peace Beland het. beland het? Ek het twee ander vriende so 5 jaar terug omtrent het ek so twee ander vriende, 'n vriend en 'n vriendin, het ek saam hulle Pretoria toe gekom, want die vriend van my se sussie se man het homself geskiet. Toe sit 'n tragiese tragedie vir haar gewees. Sy kon nie oor dit kom nie en sy het gevoel haar kinders wil niks met haar te doen hê nie, so sy het bystand nodig gehad. Met mooi beloftes het ons hierdie kant toe gekom en daar's vir ons beloof ons sal op ons voete kom. So het dit uitgedraai dat hulle op die einde van die dag verkeerde kant toe gedraai het en begin steel het. Toe trek ek weg. Maar ek nie saam steel mense kan bly nie. Is goed. En dis hoe ek hier beland het. Ek het eers lokasie toe getrek en van die lokasie af het pastoor my hier toe gebring na House of Peace toe. Is. O, ja, die verkeerde keuses is so verkeerde vriende. Ja, en hulle was nie verkeerde vriende. Ek weet nie hoe het ek op hulle afgekom nie, maar hulle wou my nooit alleen gelos het nie. Ek is bly ek het House of Peace toe gekom. Nou het ek peace. Jy nou peace gekry. Ja, van sulke mense af. Ah. En jou verhouding met God voor die tyd? Okay, voor ek die ongeluk gehad het, het ek elke dag geloop en gevloek en ek was kwaad vir die Here, want hoekom moet dit met my so sleg gaan en dit gaan met ander mense goed gaan? En hulle is nie naby aan die Here nie, maar ek wat naby aan die Here is, trek swaar. En toe word daar vir my gesê, die woord sê jy sal swaar hê op aarde, en toe begin ek vrede te maak daarmee. Al gaan dinge nie maklik nie, ek bly nog steeds vertrou in die Here, want die ongeluk het my hom laat dit besef. Ja. Nou watter ongeluk was jy in? Taxi en 'n bakkie het 'n ongeluk gemaak. Ek was agter op die bakkie, ry die taxi en die bakkie vas. Toe sit die taxi my in 2 maande koma en daarna in 'n rolstoel vir so 3-4 jaar. Ai, dis jammer. Maar vandag kan jy loop. Ja, as ek dit mooi hanteer, kan ek nog alles doen, maar ek moet versigtig wees, ja. Oh. En hoe ondervind jy God se liefde in House of Peace? Baie groot. Baie, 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 baie groot. Hier is nie een dag wat verbygaan wat ons nie vir hom dankie sê nie. En ek kan myself nie indink in een dag wat ek sal nie vir hom kan dankie sê vir alles wat hy vir my doen nie. En hoe ondervind jy House of Peace? Streng, maar daar vir jou as jy hom nodig het. Streng, maar daar vir jou as jy hom nodig het. Ja. En watter rol speel jy in House of Peace? O, ek speel 'n baie groot rol. Ek speel die belangrikste rol. Ek kyk die toilet is skoon. Ag, en dis baie. Ja, dankbaar daarvoor. Dit is 'n volwassene se werk, sal ek sê. Dis nie sommer child's play om dit te doen. En die varkies? Maar nee, ek kom goed met die varkies oor die weg. Gee hulle kos ook? Ja, varknek is die beste. Hy kom as jy hom roep soos 'n hondjie, dan kom hy, dan kom staan hy dat jy sy rug krap. Wie is varknek nou? Die groot beer. O, die heel grote. Ja. Okay. Ek het nie 'n naam vir hom anderster as varknek nie, want die ander het nie name nie en ek het gehoor die een kleintjie is Cheeky. Nou die ander 3 of ander 4 moet nog name kry. Ek weet nie wie gaan hulle wees nie. Maar ek weet varknek is daar en dan is dit nog net die ander 4 varke wat ek ken as almal vark. En watter tipe werkskills het jy? Ek het baie, maar ek bly stil, want ek mag dit nie doen nie. Die hospitaal het so gesê. So jy kan actually nie veel werk doen nie. Net ligte werk. Ja, ek kan baie doen, maar ek mag nie myself oorhuis nie, die hospitaal het so gesê. En ek weet hoekom, medikasie gebruik en ja, dat my liggaam nie meer wil nie, is moeilik. Die seer is oorweldigend. So ek pad vorentoe. Sien ek vir myself swaar kry. Gaan baie moeilik wees. Maar jy by 'n House of Peace gaan dit dan nie so swaar gaan nie. Nee, solank ek my pilletjies kry, is ek happy. Ja, is reg. En wat kan jy my nog vertel? Alles wat ek net alleen wil weet. Wat wil jy weet? Ek is so oop boek. Jy kan enigiets vra. Vra is vry en ek weier soms albei, maar ag, ek sal jou nog steeds sê om ek jou like. Is jy gelukkig hierso? So bietjie en dan is ek ongelukkig so bietjie. Want die mense wil my baas wees oor alles. Maar hulle wil nie my baas wees as dit kom by die lekker goed. Nee. Ja. So is okay. So bietjie vandag nog die toilette gaan skoonmaak of het jy klaar? Ek het klaar. Ek doen dit vroeg in die oggende voor 6 as ek opstaan daar en ek het klaar gelê en ek staan op en dis nou my tyd en die lig is aan en ek kan my rookie rook en dan kan ek gaan doen wat ek gaan doen. Ja, dan gaan maak ek my toilette skoon elke dag. Okay, baie dankie daarvoor. En het jy die varke al kos gegee vandag? Ja, ek het hulle nou so pas varkkos gegee. Okay. Hulle het gister het hulle mix gekry, hulle het blare gekry om te eet, koolblare, en hulle het vanoggend weer hulle mix gekry. Ek weet net nie wat seën is hierdie nie, lyk vir my soos mielies, wel, hulle gaan dit nie eet nie, maar dis oké. Varke sal nie doodgaan nie, hulle sal survive. Survive, ja. Maar baie dankie, Anton. Okay. So jullie verder ophou nie dat jy wag by jou varkies. Okay. Gaan hallo sê. Ek my diens gaan verder afhandel. Anders gaan ek nie vandag klaar kry nie. Ek wag net vir.